Welkom terug. Jy is ingeskakel op die regstreekse uitsending van Winslyn. Ons staan vanaand 'n rukkie stil by bemarking en voor die breek het ons oor sosiale media gesels en nou bespreek ons tradisionele media. Pieter van den Berg, bekende rugby en sportkommentator van RSG, het saam met sy span by Winsales 'n nuwe bemarkingskonsep vir tradisionele media ontwikkel. Pieter is by my in die ateljee om meer te vertel. Pieter, baie welkom. Ons ken jou as 'n sportjoernalis en omroeper. Vertel my, was jy nog altyd 'n entrepreneur? Dion, om die waarheid te sê, ja, daar is so 'n klompie goed deur die loopbaan wat hy ouma probeer het. Party het gewerk, ander het nie gewerk nie. So, ek was net so 2 jaar permanent by die SAIK in 1984. Daarna media, PR, kommunikasie, bemarking. En ja, ons het met baie dinge na vore gekom en party, soos ek sê, het gewerk, ander nie. Ja. Die vraag is altyd, kan mense en word mense entrepreneur gebore of kan iemand jou leer om 'n entrepreneur te wees? Wat dink jy? Ek dink 'n mens moet baie skeppend kan wees. Jy moet buite die sogenaamde boksie kan dink. En ek dink nie baie mense is gewoond en kry die geleentheid om dit te doen. Jy weet, ons word so rigied grootgemaak baie keer en in die skool word gesê so hier is die reëls, regulasies. Ek dink mense moet so lekker buite dit kan dink en vars en anders wees. Ja. Kansen vat is deel van 'n entrepreneur wees. Absoluut. Wat het so van dis wel vir mense bang is. Hulle wil net die eerste stap vat nie. Wat dink jy keer mense om haar eerste stap te vat? Ek dink ek moet aan my uitsaai wêreld dink. Ek bedoel, ek het vir iemand gesê ek wou nog altyd uitgesaai. Ek het onder die ou grammofoon gelê en nuus geluister en sport geluister en wat ook al. Toe ek my omroepstoetsie dag gaan doen, dis dit soos tweede natuur. So ek dink mense moet ook gewoond raak aan 'n ding en jy wil gaan soek en jy moet nuuskierig wees. Want jy moet agtergrond hê voor jy sommer net blindelings aan 'n ding kan instap. Wel, toe besluit julle nie, Winsales, dis iets wat julle baie graag wil begin en julle werk 9 maande aan die of 10 maande aan die projek. Wat presies is Winsales? Dion, kom ek sê so, ek dink COVID het vir ons gesê daar is skielik baie druk op Suid-Afrikaanse besighede gewees, een man tot groot besighede. Die bemarkingsbegrotings is basies uitgeput gewees. Toe sê ons maar, miskien moet ons dink aan ietsie anderste waar die tradisionele manier van promosie, borskappe, advertensies ensovoorts bietjie omgedraai word. En weet hoe kom daai gedagte na vore en sê, maar hoekom moet ons vooruit betaal vir bemarking? Ons kan ons nou na die tyd betaal vir bemarking. En ons het toe gegaan en ons het 'n hele stelsel oor baie maande ontwikkel. Ek en 3 vriende, Marius wat saam met my vir baie jare in besigheid was, Andrei wat in die sportbemarkingswêreld was, Johan wat in produksies ensovoorts is, en ons het gaan sit en gekyk, wat kan ons doen om te draai dit 180 grade om, en ons sê, hoekom kan jy nie na die tyd op die sukses van verkope eers betaal vir die blootstelling nie ligtyd nie. En dit is met ander woorde nou vir TV, radio, gedrukte media, het ons toe nou when sales, when you sell, you pay. So dis amper soos klik per sale, jy weet. Prop my stadig deur daai proses. Sê nou ek is 'n entrepreneur met 'n produk. Natuurlik is my bemarkingsbegroting heeltemal uitgeput en ek benader julle. Hoe vat julle met daai proses? Ek sê daar's TV, radio, die radio kom nog en dan gedrukte media, tydskrifte en koerante kry jy 'n spasie. So ons het 'n bargain bulletin 48404 gaan skep en hierdie bargain bulletin is 'n nuusbulletin styl, maar hy het net goeie nuus. Maar in hierdie bulletin is daar byvoorbeeld op TV is daar 3 sogenaamde slots of gedeeltes. Ons stel die produk, jou produk bekend. Ons kry die volk opgewonde oor hom en dan sê ons hier is 'n SMS nommer, stuur dit. Dan is daar 'n navolgings, 'n tracking en verification, 'n navolgingssisteem wat ons ontwikkel het en dit is om presies na te gaan daai SMS wat ingekom het, die maatskappy volg hom op. Hy doen die verkoop van 'n produk en dan betaal jy na die tyd 'n persentasie op 'n grysskaal, 'n persentasie afhangende van die waarde van jou produk. Ja. Betaal jy dan oor aan die mediapunt vir die blootstelling wat jy gekry het, of vir die ligtyd of die spasie wat aan jou gegee was vir jou produk. Met ander woorde, ek hoef eintlik geen geld vooraf uithaal nie. Eers as my produk verkoop, gaan 'n gedeelte van hierdie verkoopsprys gaan met ander woorde dan terug. Dit voel vir my soos 'n wen-wen. Die want is beslis 'n wen-wen. Kom ek sê net daar is 'n baie klein produksiefooi vooraf, want onthou daar moet TV en die gedrukte media en radio, daar's produksie wat moet plaasvind. Ja. So daar's 'n baie klein fooitjie in verhouding met ander produksies baie goedkoop. Maar soos jy dan sê, na die tyd betaal jy dan op daai grysskaal, betaal jy dan vir die suksesse wat behaal is. Entrepreneurs, ek glo, ek sien dit in myself, ek het 'n span nodig vir my om suksesvol te wees. Hoe belangrik was dit in jou opsig? Jy kan dalk 'n idee hê, maar hoe gaan 'n mens met ander woorde van 'n idee oor na besigheid? Hoe belangrik was jou span? Ek dink 'n entrepreneur moet weet hy kan nie alles ken en alles weet en alles alleen doen nie. Die omvang van hierdie projek, ons doen van die begin tot aan die einde, al waar die media bykom, is net daardie spasie of ligtheid wat hy vir ons gee.
ons doen alle voorbereiding, ons verkry al die kliënte wat allemaal hun producte bekendstel, ons doen die samenstelling van die TV-productie, die radioproductie, die gedrukte uitleg, alles wordt gedoen door een span, wat in die stadium nou al, soos jy kan denk, relatief groot is, so moenie op jou eis als probeer doen nie, dit is onmoontlik, en vooral in die mediawereld, die verskillende facette, is het baie moeilijk. Dan wil ik dan by sê, ek dink die wen-wen van allemaal hier, is die wonderlijke ding. In hierdie Bargain Bulletin, dis sy naam, gee die maatskappy of die product, word in een speciale afslagprys aangebied. So, die kyker, die luisteraar, die leser, hy kry hierdie voordeel. Die Mediapunt kry geld in, al is dit na die tyd, volgens die verkope. En ek dink, wie werkelijk vir die maatskappye, hoop ons, hulle kan product skuif, en hulle het 'n wonderlike idee vir hulle, om weer bietjie die bemarkingsbegroting, wat nie groot is nie, te kan doen sonder groot geld wat hulle hoef in te sit. Ach Pieter, baie dankie vir jou tyd hoor. Dankie Diwan. Dis al wat vir ons hierdie week tyd het. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons sien mekaar natuurlik weer volgende week net hier op Kyknet. Intussen, hou mekaar positief, wees braaf en moenie ophou planne maak nie. Rustige aand verder.